Groet jou vanmôre in die begin van hierdie nuwe week hier uit Hartenbos. Kyk lekker hier op die strand en alles wat die Here so mooi gemaak het, en ek gesels vanmôre met jou oor wat sê die Vader? Oor wat skryf Johannes vir ons in Openbaring 1 vers 12? Toe draai ek my om te sien watter stem met my gespreek het. Die Christelike ervaring is 'n reis as ons kies om soos Johannes op Patmos te wees. Wat toe hy 'n stem agter hom hoor, nie gesê het, ag wel, ek ken die Bybel, ek het immers 'n goeie deel daarvan geskryf nie, maar eerder omgedraai het om te sien wat dit beteken. Jesus was iemand wat sy hele lewe lank geleef het om te kyk. Wat ek die Vader sien doen, dit doen ek, het hy immers in Johannes 5 vers 19 verklaar. Niks meer, niks minder, niks anders nie. Sou dit nie 'n radikale manier vir ons wees om te leef, om al ons ontledings, oordeele en evaluasies uitsluitlik te baseer op wat ons van die Vader sien? Die oordeel wat ek maak is reg, want ek oordeel op grond van wat ek die Vader hoor, het Jesus gesê. Wat as ek, voordat ek my 2 sente werd is oor 'n persoon, sê, wag, ek gaan geen evaluasie, geen oordeel maak, totdat ek met die Vader praat nie. Wat sou dit doen? Mag ons 'n volk wees wat die Here liefhet en deur die Gees gelei word, in 'n voller, vaster mate doen wat hy vir ons sê om te doen. Leef soos Jesus gedoen het. Mag die Here jou seën in hierdie dag. Amen.